Goeiemôre, liewe vriende. Ons praat baie maklik oor jong mense as die kerk van môre. Maar ek wonder of dit nie dalk juis deel van die probleem is waarmee ons sit in die kerk huidiglik rondom jong mense nie. Want ons jong mense is nie die kerk van môre nie. Hulle is deel van die kerk van vandag. Dis 'n groot kopskuif wat ons ernstig behoort op te neem. Die vraag is dus nie net hoe kry ons meer jong mense by die kerk nie. Miskien moet ons by 'n ander vraag begin. Wat moet ons jong mense in ons gemeente ervaar om werklik te voel dat hulle deel is van ons gemeente? Wat moet hulle ervaar? Ek dink daar's drie eenvoudige goeders wat ek graag op die tafel wil sit. Die eerste is: ken my. Ken my. Elke jong mens het volwassenes nodig wat hulle naam ken. Iemand wat vra: "Hoe gaan dit met jou? Hoe het dit met jou toets gegaan? Hoe gaan dit met jou regtig?" Nie iemand wat elke keer vir hulle preek en mooi storieetjies vertel en hulle probeer oortuig oor bepaalde goed binne die kerk nie. Net iemand wat genoeg omgee om hulle raak te sien. Wat as elke jong mens in ons gemeente sou kon sê: "Daar is iemand by die kerk wat my ken en vir my omgee." Tweedens, gee my 'n plek. Ons moet ophou om jong mense net te vermaak. Gee hulle verantwoordelikheid, dink ek is belangrik. Laat hulle mense by die deure verwelkom. Laat hulle skrif lees. Laat hulle saam bid. Laat hulle musiek maak. Laat hulle met klank en tegnologie help. En belangriker, luister na hulle. Vra hulle wat hulle dink. Vra waarmee hulle worstel. Jy behoort hier. Jou stem maak saak, is belangrik. Laat my dien is die derde een.